Goeiedag, dit is 13 September 2019. Mijn naam is Pieter van der Merwe. Die van u wat luister sal weet ons praat oor die Here se koms, dat ons as sy bruid in afwachting is op hierdie ongelooflikste gebeure waarvoor die hele wereld, ek wil sê van die bestaan van die mens te maar uitsien, dat ons as sy kinders saam met hom vir ewig by hom kan wees. Dit is waarna ons uitsien, dit is wat ons verwag en dit is waar ons praat in hierdie programmetjies. U kan het inskakel by hierdie insetsel, by YouTube, die weg, dit is die embleempie waaronder het gebeur. Kom ons bid net saam voor ons vandag aangaan. Heere, ek prys U dat ons weer hier so by mekaar kan wees. Ek prys U, Heere, dat die woord van U niet is en dat het altyd weer iets anders het waarna ons kan ontdek. Dankie Heere vir die rykdom in die woord en ek bid ook vanaand dat ons iets van die rykdom net weer opnuut ervaar, dat U dit seën in ons harte, in ons verstand, in ons koppe, dat ons U mag verheerlik. In Jesus se naam. Amen. Ek het die afgelope week geluister na een persoonse verklaring, sy uitleg van Matteus 24. En terwyl ek geluister het, het ek net besef, hier is twee goedjies wat ek net wil uithaal en miskien 'n bietjie weer toelig of dan nou meer aksent opplaas. Nou die twee goed het niks te doen met wat hier staan nie. Ek kan nie sê dat dit niks te doen nie, maar dit is nie, staan nie pertinent hier in wit op swart nie. Dis afleidings wat ons maak, dis interpretaties vanuit die goed wat hier staan. Nou ek het op 'n stadium, excuse, toch een paar maande gelede, het ek volledig gepraat oor Matteus 24, die Here Jesus se eie vertolking of beskrywing wat aan die einde gaan gebeur, wat hy met sy disciples gedeel het. Vers vir vers, vanavond gaan ek net 10 versies doen, en ons los een groot stuk van die hoofstuk uit, want omdat dit nie van toepassing is op die twee goed wat ek nou sal noem, dis nie daar van toepassing nie, kom verder aan die story van die antichrist, en uiteindelik die story van die vyeboom wat ons moet dophou, waaroor ons al verskeie geleentheid aangehaal het en oor gepraat het. Nou die twee goed wat ek regtig voel en bietjie moet uitgelig word is nommer 1 die gelyktydigheid van gebeure, van eindtyd gebeure. As ek sê gelyktydigheid, ons kan dit ook sê die saamlopendheid van eindtyd gebeure. Ons het die voorreg om terug te kyk op, kom ons sê 6000 jaar van mense geskiedenis, die woordse geskiedenis. Ons kan terugkyk en ons kan sien, daar was altyd goed soos oorloë, soos opstande, soos rebellies, daar was altyd aardbewings, daar was natuurrampe. So die tyd waarin ons nou lewe, die verskil teenoor tyd wat verby is, is dat die goed nou al hoe meer saamlopend gebeur. En is nie net die natuur goed nie, dis ook goed wat in die mense siege, wat ons vanaand gaan bespreek onder die hoofie, die gees van die antichrist. Die goed loop al hoe meer saam, dis in een gestrengeldheid en dit neem toe in intensiteit. Nou ek gaan nou die 10 versies lees en dan kyk ons nommer 1 na die, soos ek sê, na die gelyktydigheid van hierdie goed en in die tweede plek na die gees van die antichrist wat ons al 'n paar keer oor aangehaal het, maar nog nie regtig in detail na gekyk het. Ons gaan kyk wat die woord daaroor sê. Jesus antwoord hier vir sy disciples op 'n vraag, wat gaan gebeur aan die einde en wat sal die teken wees van die koms, van die voorteken van die koms? Toen sê hy in vers 4 van Matteus 24, wees versigtig dat niemand julle op 'n dwaalspoor bring nie. Baie mense sal in my naam met die aanspraak kom, ek is die Messias. En hulle sal baie op 'n dwaalspoor bring. Hulle sal van oorloë hoor, hier naby en daar ver, maar moenie paniekerig word nie. Hierdie ding is bestem om te gebeur. Maar die einde sal nog nie dadelik daarna kom nie. Nasies en koninkryke sal teen mekaar oorlog verklaar, daar sal wyd verspreide hongersnode en aardbewings wees. Maar dit alles sal nog maar net die begin van die swaarkry wees. Dan sal hulle julle arresteer, vervolg en doodmaak. Ons moet in ag neem, die Here Jesus praat hier as 'n Jood met sy Joodse vriende, die 12 apostels, of dan nou die ouens wat daar saam met hom was. En hy beskryf hier tye wat vir hulle wag as Jode, en hy kwalifiseer dit ook in die volgende sinnetjie: julle sal deur al die nasies gehaat word, omdat julle my mense is. Ons kan dit anders stel, julle sal deur al die nasies gehaat word,
omdat jylle jode is. Hierdie goed gebeur voor ons oë, in die raadsale van die wereld word jode haat opgeblaas, aangeblaas, en ons is degelijk bewust daarvan, ook in hierdie land. In daardie tyd sal baie mense hulle geloof afsweer en mekaar uitlever en haat. Daar sal ook talle vals profete verskyn, hulle sal baie mense op het dwaalspoor bring. Die sonde sal so toeneem, dat baie sy liefde sal afkoel. Maar elkeen wat eintyd volhard sal verlos word. Hierdie goeie nuus van Godse koningsheerskappy sal eers in die hele wereld aan die nasies verkondig word, voordat die einde kom. Vriende, ek het gesê, is twee goed. Nou in hierdie stukkie wat ek gelees het, is daar sprake van natuurrampe, goed wat in die natuur gebeur. Maar daar is ook sprake met goed wat in die, kom ons sê, binnen die mensdom gebeur. As ons praat van oorlog, dan het dit niks met natuurrampe te doen nie. Dit is goed wat mense oor hulle self bring of veroorzaak, of wat die vijand dan nou aansteek. Oorlog, gerugte van oorlog, maar dan self ook die hele ding van die geest van die antichrist, mense wat op het dwaalspoor gebring word deur vals leraars enzovoorts. Dit is die goed wat ons hier sien. Nou kom ons kyk eers hoe vinnig na die gelyktydigheid. Ek het nou gesê dat dwars deur die geskiedenis het die gebeure, was daar altyd daai type gebeure, nê? Oorlog en natuurrampe enzovoorts. Maar die woord sê hier vir ons in vers 8, dit alles sal nog maar net die begin van die swaarkry wees. Nou, swaarkry is dalk 'n ongelukkige vertaling hier, so want die werklike vertaling van hierdie woord uit Grieks het, is eintlik geboortepyne. Jy sal dit in die Engelse vertalings hoofsaaklik kry, dat hulle dit beskrywe as geboortepyne. Die begin van die geboortepyne. Ons weet hoe geboortepyne werk. Een moeder wat een babiekie verwag, kry 'n waarskuwing, 'n samentrekking. Dit mag ure wees voor die volgende samentrekking kom, en dan stelselmatig neem dit toe, dit is nou een normale geboorte. Die samentrekkings kom nader mekaar, totdat dit baie intens is, en stelselmatig raak dit ook meer intens in termen van pyndrempel. En dit is precies wat hier beskrywe word, soos dit aan die einde sal wees. Al die goed wat hier genoem word, of het uit die mensheid is, of het uit die natuurheid is, of uit die siege van die vijand is, neem toe met die tempo wat ons is blind as ons het nie sien nie. Vriende, ons het nou hier gepraat van oorloë. Hier staan bijvoorbeeld nasies en koninkryke. Nou, nasies in die letterlike vertaling van hierdie woord beteken eintlik rasse. Rasse en koninkryke sal teen mekaar oorlog verklaar en daar sal dan nou die goed wees wat daaruit voortvloei. Nou, rassespanning in die wêreld neem ongelooflik toe en omdat ons in hierdie land woon, het ons ervaring daarvan, ons voel dit aan ons lyf, ons ervaar die vrees wat het inboesem, ons ervaar ook dat daar 'n onvermoë is baie keer om regtig by mekaar uit te kom, daar is 'n onvermoë om mekaar te vertrou, en hierdie goed word uit die helheid aangesteek. Dit is onnatuurlik in 'n sin, maar is ook so natuurlik omdat dit die gees van die vijand is wat hierdie goed opstook. Binnen die lichaam van Jesus Christus, is dit mos net nie so nie, dit is heeltemal anders, daar is ons een van gees, ons aanbid een gees, ons is een van menslike gees met mekaar, ons verstaan mekaar en ons kom lekker reg, ons aanbid saam, ons is broers en sisters in die Here. Goed, hierdie goed gebeur, nou met ander woorde wat ek gesê, die gelyktydigheid hiervan, is die tempo waarteen het toeneem. Vriende, ek is vandag nou in my 60s. Ek is jammer vir jong mense wat nou in die skool is of in opleidingscentra is, omdat hulle nie 'n geskiedenis het wat u en ek wat nou ouer is, had nie. Ons kon het voor ons eie oë sien toeneem. Dit neem, ek wil amper sê, maandeliks toe. Die goed kom net teen 'n tempo dat 'n mens eintlik op 'n punt staan dat dit nie meer regtig indruk maak nie. En dis regtig 'n kommer vir my en dis een rede hoekom ek vandag praat. Ons is al so gewoond aan hierdie goed. Ons het die afgelope tyd nou byvoorbeeld in die nuus verneem van hierdie orkaan wat oor die eilande gehardloop het en ooskus van Amerika tot in Kanada gevoel was. Die Bahamas was plat, nie was nie, hy is plat gewaai. Ek en my vrou kyk nou die dag na beeldmateriaal, dis net
stapels hout waar haar huise was. Net fondasies. Dit is skrikwekkend om het te sien. Die strate, die bome het nie blare en dit is net bruin stammen waar daar staan. En as hulle meestal nog omgewaai ook. En stikkend gebreek. Nou hierdie goed kom gereeld in die nuus en een mens raak regtig gewoon daaraan. Die tyd wat hieraan afgestaan word, is toenemend minder per ramp as kom ons sê 5 jaar, 10 jaar, 20 jaar terug. Hierdie al onlangse verlede het ons nou die viering gehad van, of die herdenking van die Tilburg ramp in die 60er jare. En baie van die berigte is weer wereldkundig gemaakt en so. En as ek nou onthou daai tyd, hoe dit korante vol was, vir maande lang. Nou ja, die goed, as dit in Suid-Afrika gebeur, sal het waarschijnlijk meer aandacht kry. Maar die punt is, die mens dom raak gewoon daaraan. Dit is nou wat rampe en goed betref. Kom eens kyk een bietjie meer na die een wat ek nou net nou genoem het, die geest van die antichrist. Hier is een hele paar verwysings daarna. Ek gaan net een skrif aanhaal, wat ja, die woord sê daaroor. In vers 4 praat die Here Jesus, dat wees versigtig dat niemand julle op het dwaalspoor bring nie. Wie bring ons op het dwaalspoor? Volgelinge van Satan. Mense wat nie Jesus Christus dien nie, wat hulle self dien, wat die geest van die antichrist in hulle het. Baie mense sal in my naam met die aanspraak kom, ek is die Messias. Vriende, dit kan letterlik wees, dit kan mag wees dat mense werkelijk sê, ek is die Messias. Ek weet, daar is iemand in Brazilië wat dit nou doen, hy het een redelike gevolg, maar het kan ook wees, en ek denk dat het groot stuk waarheid daarin ook, dat het doen het met vals woord, met vals evangelie. Galasiërs 1 vers 6 sê Paulus, ek is verstom oor wat julle gedoen het. Julle het julle ore uitgeleen vir 'n ander goeie nuus, 'n ander evangelie, maar daar is geen ander goeie nuus nie. Bietjie verder aan, vervloek is elkeen wat 'n ander boodskap verkondig as wat ons aan julle verkondig het. Wil ek in mense se goeie boekies kom of wil ek God tevrede stel? Probeer ek mense gelukkig maak? As ek nog steeds mense gelukkig wil maak, is ek nie 'n dienskneg van Christus nie. Paulus is hier besig om vir ons en vir die lesers dwars deur die eeuwe dit op die hart te druk hoe ongelooflik belangrik het is om die suiwer woord van God te neem, in te neem in onsself. Ek wil amper sê te laat nes maak en vanuit dit te lewe. Ons is al so gewoond aan ek wil valse godsdienste, van valse misleiding, ons word groot. Weet jy, die blote feit dat ek nou met u praat hier vandag, is gebore, glo ek, want die Here het dit op my hart gelê, omdat daar nie meer hieroor gepraat word nie. Hoeveel kerkgenootskappe, hoeveel gemeentes, hoeveel pastore, dominees, praat regtig oor die wederkoms? Bitter min, hoeveel gemeentelede word opgelei, geskool hierin en weet precies wat aan die gang is. Sy oë is op die regte plekke, interpreteer die goed in die lig van wat die woord sê oor hierdie tye. Dis bitter min en weer eens kom net hierdie woord op wat die Here Jesus gesê het, nou is die poort en min is die wat daar aangaan. Want ons gaan net sien hoe belangrik het is dat ons hierdie goed moet verstaan en in die gees van die lewe lewe en nie in die geest van die antichrist of onder beheer van die geest van die antichrist nie. 1 Johannes 4 vers 3 tot 6. Elkeen wat Jesus nie erken nie, is nie van God afkomstig nie. Dis typisch van die antichrist. Julle het mos gehoor dat hy aan die kom is en hy is nou reeds in die wêreld aanwesig. Twee goedjies. Elkeen wat Jesus nie erken nie. Vriende, dit is die hoofding wat die antichrist of die geest van die antichrist in hierdie wêreld probeer thuisbring. Dat Jesus Christus nie die enigste middelaar is nie. Dat hy nie die enigste verlosser is nie. Dat daar baie ander wee tot die sogenaamde vader is wat hulle dan nou noem vader. Hulle sal allemaal vir jou sê, daar is net een God, maar daar is verskillende middelaars. Dis 'n onding wat uit die hel uit aangesteek word, wat mense op sleeptou het na die hel toe. Dit is nie die waarheid nie. Julle is echter van God afkomstig, my kinders, en julle het hulle reeds oorwin, omdat die gees wat in julle woon, magtiger is as die gees wat in die wêreld woon. In die wêreld woon die gees van die antichrist, en hier is 'n belofte. Die gees van God is sterker as die gees wat in die wêreld woon. Hierdie
Mense het die wereld as oorsprong, die ouens met die geest van die antichrist in hulle. Daarom praat hulle uit 'n wereldse oogpunt en luister die wereld na hulle. Ons is echter nie van God af, echter van God afkomstig, daarom luister ons, daarom luister die wat God persoonlijk ken na ons, sê Paulus. Met andere woorde, die ouens wat na ons luister, is die ouens wat die geest van God in hulle het. Die ouens wat nie na ons luister, is die ouens wat die antichrist in hulle het. Of die geest van die antichrist. Elkeen wat nie van God afkomstig nie, luister nie na ons nie. Dis hoe ons weet wie die geest van die waarheid is en wie die geest van die geest van die waarheid het en wie die geest van misleiding het, die geest van die antichrist het. Dis, soos Paulus sê, dis eintlik, dit is die bewys of iemand die geest van die Here het. Hoor hy wat ons sê? Is sy hart oop vir die ware evangelie, vir die woord van God? Dan hierdie ander ding wat hy gesê het, dat ek net gauw iets meer wil sê, hierdie ouwens met die geest van die antichrist in is, hierdie mense het die wereld as oorsprong, daarom praat hulle uit die wereldse oogpunt. Ek wil nou net een voorbeeld hier noem. Hierdie hele ding van die aardverwarming. Jy sal sien hoe dit deesdae in die raadsale van die wereld gepropageer word. Dis die hoofonderwerp. Dis die hoofonderwerp van ouwens wat Amerikaanse presidentskandidaat bijvoorbeeld, Democratische Partij, dis die goed waarop hulle concentreer. Wereld, klimaatsverandering, aardverwarming, doe met wat jy wil. Dit is die krisis waarin die wereld is. En ons vandag na die uitsprake van politici luister, besluite wat geneem word, dan gaan dit centraal daar oor. Die wereld is bezig om homself te vernietig. Ons is bezig om die wereld te vernietig en daarom moet daar draconische maatregels inkom om hierdie goed teen te gaan. En die hoofdthema is, ons moet saamstaan. Almal moet saamstaan. Al die lande moet saamstaan. Partye moet saamstaan. Ons moet ons verskille vergeet. Gees van die antichrist, want die antichrist kom met 'n een wereldregering, met een ekonomie, met een godsdienst, en aardverwarming of sogenaamde klimaatsverandering is nou hierdie een ding wat mense in mekaar se arms drijf, en hierdie een ding roep uit na die geest van die antichrist, met ander woorde die antichrist self ook, om te kom oorneem en ons uit hierdie verskrikkelike toekomst te kom red. Dit is die redding. Die redding is nie Jesus Christus nie, dit word nooit gesê nie. Die redding is in die teengaan van aard, klimaatverandering enzovoort. Dis die groot story wat deesdae regeer. Ek is oortuig, dis die hoofding wat die antichrist en wat in die wereld aan die gang is, wat die antichristelike magte gebruik om mense se oë vir 'n redder en vir 'n oplosser van al hierdie probleme te laat soek. 1 Johannes 4:3-6. Ek het dit nou net gelees. Kom, ons gaan aan 2 Johannes 1:7 en dan nou so hier en daar tot by vers 10. Baie verleiers het die wereld binnengedrang. Hulle hou aan ontken dat Jesus Christus 'n ware mens van vleis en bloed geword het. So 'n persoon is die verleier en die antichrist. Elkeen wat die leer aangaande Christus verander, het nie deel aan God nie. Wie in 'n hegte verbintenis met die leer leef, het deel aan die Vader en die Seun. Vriende, hierdie ding het die Here vir ons baie jare terug, ons het in die Vatikaan gestaan en daar het baie goed gebeur in ons gees en in ons lywe terwyl ons daar was. Ons was in 'n absolute stryd gewees, 'n geestelike stryd. En die een ding wat ons onthou daarvan was die reële ding, die oomblik, wanneer dit Jesus plus nog iets is, soos in Romeinse geval, Jesus plus Maria, moeilikheid, dwaalspoor, geest van die antichrist, idealheid aangesteek. Gaan kyk maar net altyd, dit gaan oor die posisie van Jesus Christus. 2 Petrus 3:3. Heel eerste wil ek julle herinner dat daar in die laaste dae mense op die toneel sal verskyn wat die waarheid bespotlik maak en maak net waarvoor hulle sit. Hulle sal soos volg redeneer: Jesus het beloof hy sal terugkeer, nie waar nie? Nou wat het dan van daai belofte geword? Hierdie ding het Petrus 2000 jaar terug geskrywe. So, daar mag mense wees vra, dis 2000 jaar later, waar is Jesus Christus? Dit is waarom ons nou met u praat, waarom ek met u praat, waarom is die woord, moet kyk deur die oë van profesie, want ons is die generasie wat die sameloop van al die profesie voor ons oë sien, by mekaar kom, die vyeboom, Esegiël 37:38, die natuurrampe, die gees van die antichrist, als loop in
intens bij elkaar en dui op geboortepyne wat in intensiteit toeneem. Ja, ons het, kom eens kyk na Romeine 8 vers 23, wat meer is ons wat die Gees as voorsmaak en waarborg van ons toekomstige heerlikheid ontvang het, kreun ook nou in ons binneste, in ons smachting, om van ons vergankelijke lichame verlos te word. Nou dat ons verlos is, sien ons uit na ons toekomstige heerlikheid, want as jy iets reeds het, hoef jy nie daarna uit te sien nie. Maar as jy dit nog nie het nie, sien jy gretig en volhardend uit daarna. As die woord van die Here vir ons een ewige heerlikheid in teenwoordigheid van ons bruidegom, Jesus Christus, beloof, voor die troon van God, dan sien ons uit daarna. En as ons nie uitsien daarna nie, is daar fout in ons harte. Nou sê ek weer, daar is soveel mense, en ek het dit in die verlede al gesê, daar is soveel mense wat ek persoonlik ken, vriende, familie, kennisse, wat in intense krisisse is, financiële krisisse, verhoudingskrisisse, goed wat net oor hulle pad kom, wat hulle nie anders kan laat reageer as dat hulle uitroep na God nie. Gister het met 'n man gepraat hier in my huis, en hy vertel my van die krisisse waardeur hy financieel gaan, maar hy getuig aanhoudend hoe die Here vir hom lei, van die een ding na die ander. Waar soek die Here ons? Hy soek ons oë op hom, en nie op die wereld nie, nie op die dinge wat die antichrist van onderaf stook nie. Ons kan oor dit kyk, en die lewende Here sien, hy wag daarvoor by die wenpaal, sê Hebreërs vir ons. Vriende, ek wil nog iets noem rondom hierdie hele ding, en dit gaan spesifiek oor jong mense. Weet jy, ons ouer mense het die voordele dat ons hierdie geboortepyne sien vererger het in ons leeftyd, en vooral in die laaste, kom ons sê, 5 jaar, 10 jaar, en dit neem dramaties toe. Jong mense word eintlik groot daarmee, en die gevaar bestaan dat jong mense meer en meer toe is vir die goed en die besef wat aangaan nie. Daarom lê die verantwoordelikheid by ons as ouer mense om hierdie skrif vir die ouens te gee, vir die kinders te gee, vir die jong mense te gee, en te sê, hoorie, dit is, ons weet hoe dit 20 jaar, 40, 60 jaar terug was, dit is anders vandag, maak oop julle oë, die woord van die Here gaan in vervulling, dit is so belangrijk, denk ek, dat ons hierdie goed leer vir mekaar, en mekaar herinner daaraan. Ek sê weer, die gevaar bestaan ons nou, dat ons, ek wil amper sê, stagneer in ons siening, want ons is nou al gewoond om het te hoor, u is gewoond om na my te luister, en mag sê, ja, ek het nou al genoeg hierdie goed gehoor, ek weet wat jy gaan sê, ek weet wat jy strekking van jou boodskapies is, of jou geselsies. So, maar dit mag gaan my nie stil kry nie. Die punt is, ons moet mekaar herinner, en die, op die ou einde moet ons elkeen verantwoording doen, wat maak ons daarmee? Wat het ons met hierdie waarheid gemaak, wat ek ergens gehoor het? Ek gaan vir u afsluit met 2 Petrus 3 vers 13 en 14. Maar ons sien uit na die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, soos God beloof het. Vriende, een van die misleidings van ons tyd, al hoe meer, en ek in gereformeerde kringe waaruit ek kom, geleerde mense, akademici, doktersgrade, meer en meer hierdie ding, die hemel, hy sal verbaas wees as daar 'n hemel is, het een van my kennisse gesê, ander een het nou die dag van my gesê, laat ons nou maar dit erken, die hemel is die ergens daar eendagie, die hemel is hier op aarde, en dit is wat die antichrist wil hê, dat ons hier op aarde kan saamwerk, om hierdie sogenaamde hemel hier te kry, en aardverwarming is die ding waarmee ons moet begin, dat hierdie hemel geskep kan word. Vriende, ons gaan aan, daar sal almal voor God reg lewer, het praat hier van die hemel. Daarom, geliefdes, terwyl julle wag dat hierdie dinge gebeur, moet julle hard werk om vlekkeloos en sonder fout deur God bevind te word. Lewe in vrede met God en onthou, die Here se geduld is 'n geleentheid om verlos te word. Lukas 21 sê ook, as hierdie goed begin gebeur, hef op julle hoofde, want julle verlossing het naby gekom. En in Lukas 21 word precies hierdie selfde goed wat in Matteus 24 is beskrywe, net deur iemand anders se oë. So uit 'n ander klem wat hy daar op plaas. En dan hierdie ding dat die Here se geduld,
een geleentheid is om verlost te worden. Met andere woorden, as ons sê, ons verwacht die terugkeer van die Here Jesus al voor 2000 jaar, wat het geword van hom, dan is hierdie deel ook waar daarvan. Die geduld wat die Here gebruikt voor hy kom, is een geleentheid voor jou en voor mij om recht te maken met hom. Vrienden, wat maak je met hierdie geselsie? Is u recht voor Here? Is u recht als die bruidegom vannacht sê, ek kom haal my bruid? Dit is so belangrijk. Ons moet hierdie ding met onszelf uitklaar en met die geest van die Here en om toelaat om volkomen beheer te neem. Onze wonderlijke Here, dank je dat ons hier oor kom praat. Ek bid vanavond, Here, dat die elkeen wat hoor, op een besonderse manier sal hoor en dit inslag vind in ons harte dat u verheerlik word, u naam groot gemaakt word. Ons vra dit in die naam van Jesus, die enigste middelaar en Seun van God. Amen. Vrede vir julle.